Ag, en dan as 'n rule of thumb sny ek maar my garingkies gewoonlik, sien jy, het ek nou darm so 'n bietjie langer gelos. Sny ek maar my garingkies af soos wat ek gaan. Dis maar net so 'n bietjie, dit hou die opbondel en die gemorsies bietjie minder. So goed, nou het ons 5 vasgestik aan 4. Nou gaan jy weer gaan hom stryk. Nou gaan ek terugkom en ek gaan hom vou en terugvou en sny. En moenie bekommerd wees oor die papier met die stryk nie. Hulle gaan aan, hulle kan dit vat. Goed, nou het ons 5 vasgestik. Nou wil ons na 6 toe gaan. So nou gaan ons weer vou tussen 5 en 6. Ons gaan hom oorvou en ons gaan hom 'n kwart afsny. Dan wil ons nou 6 vasstik. So ek kry my stuk vir 6. Nou hierso is 6. 6 is so groot. So ek het nie hierdie hele stuk van my nodig nie. So ek gaan net gou sny. Stuk wat ek nodig het. En ek gaan hom dan daar so neersit met 'n kwart duim. Daar loop hy. So julle sal sien daai stuk van my kom hier onder deur. So ek is doodseker dat hy gaan die regte grootte wees. En hierdie punt gaan reg wees as ek hom gaan oorvou. Nou gaan ons hom weer so, ag, jy sien. Kyk hoe maak ek 'n fout. Nie rug teen gesig nie. Hulle moet kyk vir mekaar. Goed. Daar sê ek, ons probeer weer. Gesig teen gesig. Vou terug. Steek hom vas, my vlermuis. Sy. Nou gaan ons hom weer stik, weer stryk, weer sny. So dit is vou, stik, stryk, vou, sny. Goed. Daar het ek hom nou gevou tussen 6 en 7. En dis nou 'n lang vou. So ek gaan weer my lang liniaal vat. Rondlem. Altyd onthou om hom toe te maak en om te sluit as hy 'n meganisme het om dit ook te doen. Nou gaan ek weer kwart van daar af gaan ek sny. 'n Klein stukkie sperre. En dan die stuk wat ek nou wil hê, jy hoef glad nie van hierdie af te sny voor die tyd nie. Jy kan hulle almal daar laat hang. Kyk, hy chaos. Ok, so nou soek ons nommer 7. Nou moet jy mooi kyk. 7 is agtergrond. So hy gaan wees wat daai ene was. Of as jy verskillende bloue of verskillende gele of iets wil gebruik, dan moet jy net onthou, is nie nou meer deel van die boom nie. En nou gaan ek weer my agtergrond gryp hierso. En ek kan sien dat hierso is hy. Hierso is maar ek het 'n groot stuk materiaal. So ek gaan sommer so van die punt af werk. Daar so is hy. Ag, kyk, net hoe mooi sit. Daar is hy. Daar is hy. Hoef nie presies te wees nie, as hy so klein bietjie oorsteek. All good. Net nie duime en duime oorsteek nie. Vang terug. Steek hom vas. As jy meer spelde wil insteek, asseblief doen dit. En dan gaan ek hom nou vasstik. Net weer gou hersiening. Daar het ek hom nou vasgestik. Nou gaan ek dit omdraai. Ek gaan hom oorvou en ek gaan hom gaan stryk. Mooi oopmaak. So, en ons gaan hom nou gaan stryk. Nou gaan ek dieselfde doen met die ander kant ook. Net weer so 'n stukkie hersiening. Sien hier aan die ander kant, ons wil nou 8 toe gaan. So ek het hierdie almal so net so gelos. So nou is dit weer hierso vou op die vou van 8 toe. Gaan hom oorvat. Dan gaan ons ons kwart hier langs die kant afsny. Is maar net daai, is maar net omdat ek oor die papier gestik het daarso op die pentjie. Nou so afsny. Waar is my agtergrond? Hier is my agtergrond. Gaan hom vat. 8 is nog ook 'n groot stuk. 7 en 8 is nogal groot. Ek gaan hom, ek wil kyk of ek nie hierdie stuk vir hom kan gebruik nie. Daar langs daai punt. So ek gaan kyk, gaan hy pas daar? Hy gaan pas daar. Ek kan net weer nou, daar is my bietjie baie wat daar oorsteek. So ek gaan hom nou so klein bietjie net wegvat. So, gaan daai stukkie net wegvat. Gaan hom oorvou. Gaan hom vassteek. En ek gaan hom stik. Nou gaan ek hom gaan stryk.